Annelie van Rooyen se jongste album, Nogtans sal ek sing, is in 2016 opgeneem. Dit het haar en regisseur Danny Antle meer as 'n jaar geneem om die album op te neem, omdat Annelie 24 uur per dag uitmergelende pyn beleef. Die pyn, waarmee sy al meer as 3 dekades saamleef, was aanvanklik net 'n lastigheid. In 2007 ondergaan sy 'n operasie om die pyn te verlig, maar die operasie doen meer skade as goed. Hoe verduidelik jy iets wat nie opvallend is nie? Dis nie 'n gebreekte arm of 'n geskende gesig nie. Soms wanneer ek gedink het, ek wens tog die mense kon het sien om te begryp, en dan dink ek regtig in reaksie daarop, nee, dit is te seer om te moet wys. Dit is beter dat dit toe is. Ek sien hom as 'n meeloper. Die oomblik wat ek hom kan los ek hom. En alles wat met hom saamgaan, die pyn. Medikasie. Verlies aan selfvertroue, verlies aan krag, energie. Besluiteloosheid. Ek kon vir lang tyd net ek nie praat nie, ek het presies geweet hoe, maar die mechanika kon nie, my tong kon nie beweeg nie, hy was aan die brand, die hele helfte. My lip, ek kon nie my lippe by mekaar bring nie. Wat ek dink wat ons nou sien hier, is dat hoe wonderbaarlik die liggaam is dat ander spiere en die fasciale senuwee tree nou in, dat ek kan praat en dat wanneer ek moeg word, dan sal mens hoor, daar gaan die winkel toe, want dan die senuwee wat nie regtig gebore is om dit te doen nie, begin dan bietjie sy greep verloor. Toe 2007 gebeur die prosedure, wat nie net haar lewe nie, maar my lewe ook. Onherroepelik, as ek sien, verander het. Alles het kleiner geword. En in plaas daarvan dat die Van Rooyens my laat gaan het, het haar ma en haar pa en Annelie my nader ingetrek. My hele kring en my ouers ingesluit, het 'n verskriklike terugslag beleef toe die ding my tref. Want boonbehalwe die senuweeskade was my regter kaakgewrig, so meniscus, verskuif. Wat beteken, ek was in 'n closed lock vir 3 jaar en 8 maande. Ek kon nie my tande borsel nie. Ek het maar 'n bietjie gevoel met Listerine en wat ook al voorgekom het. Dit was maak of breek tye. So, wat ek eintlik wil sê is, my hele lewe was nek omgedraai op 'n manier. My loopbaan was daarmee heen, my inkomste, my vooruitsigte, en saam daarmee die mense saam met my, wat deel was van my reis. En dan, ek het so lank gesukkel om te verstaan wat gebeur het. Wat het met my gebeur? Net dit op sigself is al 'n geweldige beproewing. Jy probeer verstaan en dan wil jy weet, ek wil weet, hoe kom ek hier deur? Hoe oorbrug ek dit? Hoe maak ons dit reg? En dan hoor jy nie, maar jy kan dit nie reg maak nie. Die gebrek aan energie is verpuistelik. Want ek val. En ek kan nie. Ek sukkel. My mors dood. Maar ek staan op. Ek voel amper, kan ek sê, vandag begeesterd om op te staan. En aan te hou werk. En te beklei. En in my denke, en in my geloof te groei. So ek gaan vast bly hoop. En vertrou dat 'n wonderwerk kan gebeur. Intussen smeer hy partykeer vir my op die vloer dat daar van my nie eers 'n smeersel sigbaar is nie.
En maak hy mens wanhopig, want het gaan nie weg nie. Dit is, die keer maak hy jou net eenvoudig, amper mors dood. En dan is het genade. Genade alleen en liefde wat jou optel. Sy het baie dikwels wat sy sê, nie, haar winkel is nou toe. En dan is hy, dan sy seer. Alles het klein geword en huisgebonde geraak. Regtig huisgebonde geraak. En dit is op sy eie manier slaan dit jou in terme van jou geestes uitdagings. Dit werk jou geloof. Dit brand jou op, soos ek gesê het, op selfvertroue. Want toe, gaan ek kan? Nee, ek dink nie, ek gaan kan nie. En al die vrae wat om jou vermoëns kan ontstaan. Jy weet nie, staan ek morgenoggend op en die pijn slaat van my plat, dat daar nie een roerinkie is nie. En dat ijs en oliekies my enigste middel is vir die dag. Se bedaar en se rustiger. Hoop is een totaal onlogiese ding. Dit is wonderlik onlogies. So hoop, eerstens, denk ek, is een absolute verbindingslijn van genade. In die licht daarvan snij hoop deur alle realiteite, deur alle omstandighede. Die hoop is daar altyd. Maar daar is drome ook. En ek glo, hulle gaan ook weer die lig sien. Ek glo, hulle gaan ook weer hulle vlerke kry. Want dit is Annelie. Ek word bang. En dit is die ding wat, ek weet, ek praat nou baie van beklei. Maar dit is so, want dit is 'n keuse. Gaan ek die vrees my laat oorwin van, is dit my lewe? Is dit wat daar is, wat oorbly? Of gaan ek kies om aan te hou en aan te hou en aan te hou? Ek dink my lewenslyn is toch, ek lewe gemaak om na liefde te strewe. Herontdek dit weer. Wat op hierdie tydstip moet ek myself, die Engelse begrip is nogal, beskryf het mooi, reinvent. Ek moet ander maniere vind om my doel te bereik. Ek het nie gestop op 60 nie. Ek het altyd was gedink, oh, ek word. Maar nee, nee, nou het een tikkie. Wat een tikkie. Ons vat hom dag vir dag en ons vat hom soos hy kom. Sy het 'n hart van absolute goud en 'n stem van platinum. Ek is te stil. Ek is baie... Ek het altyd gesing. Ek het vir die budgies gesing. Ek het vir die honde gesing. Maak nie saak nie. Dit, ek mis dit.